Welcome to today's lesson in Afrikaans. Improve your listening and speaking skills and learn new vocabulary and expressions. Listen carefully to the story. Hallo, my naam is Lindy. Ek is 'n tuisteskepper en dit is vir my 'n groot voorreg. Hello, my name is Lindy. I'm a homemaker and it is a great privilege for me. Ek hou daarvan om ons huis spesiaal te maak en 'n plek te skep waar almal gelukkig is. I love making our house special and creating a place where everyone is happy. My dag begin vroeg in die oggend. Ek geniet dit om sonsopkoms te gaan draf. My day starts early in the morning. I enjoy going for a jog at sunrise. Die vars oggendlug herinner my daaraan dat elke dag 'n nuwe begin is. The fresh morning air reminds me that every day is a new beginning. Daarna geniet ek 'n koppie koffie en gebruik die oomblik om dankbaar te wees vir alles wat ek het. After that, I enjoy a cup of coffee and take a moment to be thankful for everything I have. Dan maak ek ontbyt vir my gesin. Vandag maak ek roosterbrood met gebakte eiers en vrugteslaai. Then I make breakfast for my family. Today, I'm preparing toast with fried eggs and fruit salad. Dit is vir my belangrik dat ons gesin die dag begin met 'n gesonde, kleurvolle ontbyt. It is important to me that our family starts the day with a healthy, colorful breakfast. Ons lag saam en deel planne vir die dag terwyl ons eet. We laugh together and share plans for the day while we eat. Na ontbyt help ek my kinders om gereed te maak vir skool. After breakfast, I help my children to get ready for school. Ek sorg dat hulle klere netjies is en dat hul kosblikke gevul is met iets lekker. I make sure their clothes are neat and their lunch boxes are packed with something tasty. Terwyl ons in die kar op pad is skool toe, sing ons ons gunsteling liedjies. While we're in the car on the way to school, we sing our favorite songs. Wanneer ek terug is by die huis, maak ek die huis netjies. When I get back home, I tidy up the house. Terwyl ek skoonmaak, luister ek na musiek wat my motiveer. While I clean, I listen to music that motivates me. Teen midoggend gaan ek winkel toe. By mid-morning, I go to the store. Ek hou daarvan om my gemeenskap te ondersteun deur plaaslike vars vrugte en groente te koop. I love supporting my community by buying local fresh fruits and vegetables. Terug by die huis maak ek middagete. Back home, I prepare lunch. Vandag probeer ek 'n nuwe resep vir tamatiebreede met vars kruie. Today I'm trying a new recipe for tomato stew with fresh herbs. Terwyl dit prut, gaan ek buite om my tuin nat te lei. While it simmers, I go outside to water my garden. Ek praat graag met my plante en vertel hulle hoe mooi hulle lyk. I talk to my plants and tell them how beautiful they look. Ja, ek weet dit klink snaaks, maar dit laat my glimlag en ek is seker dit laat hul beter groei. Yes, I know it sounds funny, but it makes me smile and I'm sure it helps them grow better. Middagete eet ons saam om die tafel. We have lunch together at the table. Die kinders vertel my alles van hul dag se aktiwiteite. Ek geniet dit vreeslik. The kids tell me everything about their day's activities. I enjoy it immensely. Na middagete sit ek saam met my kinders en help hulle met hul huiswerk. After lunch, I sit with my kids and help them with their homework. Ons maak somme en lees stories, maar ons maak dit altyd pret. We do math and read stories, but we always make it fun. Later in die middag begin ek aandete voorberei. Later in the afternoon, I start preparing dinner. Die kinders help graag, alhoewel dit soms 'n bietjie gemors kan wees. The kids love to help, although it can sometimes be a bit messy. Dit is baie lekker om almal saam in die kombuis besig te wees. It's wonderful to have everyone busy together in the kitchen. Aande is ons tyd om te ontspan. Evenings are our times to relax. Ons eet saam as gesin. We eat together as a family. En daarna kyk ons 'n fliek. And then we watch a movie. Lees boek. Read a book. Of speel 'n bordspeletjie. Or play board games. Dit is my gunsteling tyd van die dag, almal saam en gelukkig. This is my favorite time of the day, everyone together and happy. Wanneer almal in die bed is, neem ek 'n oomblik vir myself. When everyone is in bed, I take a moment for myself. Ek lees 'n boek of skryf in my joernaal. I read a book or write in my journal. Dit is my manier om die dag af te sluit en gereed te maak vir môre. It is my way of ending the day and getting ready for tomorrow. Om 'n tuisteskepper te wees is nie net werk nie. Being a homemaker is not just work. Dit is 'n avontuur vol liefde, lag en soms 'n bietjie chaos. It's an adventure full of love, laughter and sometimes a little chaos. Maar dis juist daardie oomblikke wat die lewe so spesiaal maak. But it's those very moments that make life so special. Kom ons bou ons woordeskat. Let's build our vocabulary. Tuisteskepper, homemaker. Voorreg, privilege. Gelukkig, happy. Sonsopkoms, sunrise. Dankbaar, thankful. Ontbyt, breakfast. Vrugteslaai, fruit salad. Kleurvol, colorful. Kosblik, lunchbox. Gunsteling, favorite. Gemeenskap, community. Plaaslik, local. Aktiwiteite, activities. Nou is dit tyd om te oefen. Herhaal die sinne. Now it's time to practice. Repeat the sentences. Hallo, my naam is Lindy. Ek is 'n tuisteskepper. En dit is vir my 'n groot voorreg. Ek hou daarvan om ons huis spesiaal te maak en 'n plek te skep waar almal gelukkig is. My dag begin vroeg in die oggend. Ek geniet dit om sonsopkoms te gaan draf. Die vars oggendlig herinner my daaraan dat elke dag 'n nuwe begin is. Daarna geniet ek 'n koppie koffie en gebruik die oomblik om dankbaar te wees vir alles wat ek het. Dan maak ek ontbyt vir my gesin. Vandag maak ek roosterbrood met gebakte eiers en vrugteslaai. Dit is vir my belangrik dat ons gesin die dag begin met 'n gesonde, kleurvolle ontbyt. Ons lag saam en deel planne vir die dag terwyl ons eet. Na ontbyt help ek my kinders om gereed te maak vir skool. Ek sorg dat hulle klere netjies is en dat hul kosblikke gevul is met iets lekker. Terwyl ons in die kar op pad is skool toe, sing ons ons gunsteling liedjies. Wanneer ek terug is by die huis, maak ek die huis netjies. Terwyl ek skoonmaak, luister ek na musiek wat my motiveer. Teen midoggend gaan ek winkel toe. Ek hou daarvan om my gemeenskap te ondersteun deur plaaslike vars vrugte en groente te koop. Terug by die huis maak ek middagete. Vandag probeer ek 'n nuwe resep vir tamatiebreede met vars kruie. Terwyl dit prut, gaan ek buite om my tuin nat te lei. Ek praat graag met my plante en vertel hulle hoe mooi hulle lyk. Ja, ek weet dit klink snaaks. Maar dit laat my glimlag. En ek is seker dit sal beter groei. Middagete eet ons saam om die tafel. Die kinders vertel my alles van hul dag se aktiwiteite. Ek geniet dit vreeslik. Na middagete sit ek saam met my kinders en help hulle met hul huiswerk. Ons maak somme en lees stories. Maar ons maak dit altyd pret. Later in die middag begin ek aandete voorberei. Die kinders help graag. Alhoewel dit soms 'n bietjie gemors kan wees. Dit is baie lekker om almal saam in die kombuis besig te wees. Aande is ons tyd om te ontspan. Ons eet saam as gesin en daarna kyk ons 'n fliek, lees boek of speel 'n bordspeletjie. Dit is my gunsteling tyd van die dag. Almal saam en gelukkig. Wanneer almal in die bed is, neem ek 'n oomblik vir myself. Ek lees 'n boek of skryf in my joernaal. Dit is my manier om die dag af te sluit en gereed te maak vir môre. Om 'n tuisteskepper te wees is nie net werk nie. Dit is 'n avontuur vol liefde, lag en soms 'n bietjie chaos. Maar dis juist daardie oomblikke wat die lewe so spesiaal maak. Kom ons luister na die storie sonder vertalings. Let's listen to the story without translations. Hallo, my naam is Lindy. Ek is 'n tuisteskepper en dit is vir my 'n groot voorreg. Ek hou daarvan om ons huis spesiaal te maak en 'n plek te skep waar almal gelukkig is. My dag begin vroeg in die oggend. Ek geniet dit om sonsopkoms te gaan draf. Die vars oggendlig herinner my daaraan dat elke dag 'n nuwe begin is. Daarna geniet ek 'n koppie koffie en gebruik die oomblik om dankbaar te wees vir alles wat ek het. Dan maak ek ontbyt vir my gesin. Vandag maak ek roosterbrood met gebakte eiers en vrugteslaai. Dit is vir my belangrik dat ons gesin die dag begin met 'n gesonde, kleurvolle ontbyt. Ons lag saam en deel planne vir die dag terwyl ons eet. Na ontbyt help ek my kinders om gereed te maak vir skool. Ek sorg dat hulle klere netjies is en dat hul kosblikke gevul is met iets lekker. Terwyl ons in die kar op pad is skool toe, sing ons ons gunsteling liedjies. Wanneer ek terug is by die huis, maak ek die huis netjies. Terwyl ek skoonmaak, luister ek na musiek wat my motiveer. Teen midoggend gaan ek winkel toe. Ek hou daarvan om my gemeenskap te ondersteun deur plaaslike vars vrugte en groente te koop. Terug by die huis maak ek middagete. Vandag probeer ek 'n nuwe resep vir tamatiebrede met vars kruie. Terwyl dit prut, gaan ek buite om my tuin nat te lei. Ek praat graag met my plante en vertel hulle hoe mooi hulle lyk. Ja, ek weet dit klink snaaks, maar dit laat my glimlag en ek is seker dit sal beter groei. Middagete eet ons saam om die tafel. Die kinders vertel my alles van hul dag se aktiwiteite. Ek geniet dit vreeslik. Na middagete sit ek saam met my kinders en help hulle met hul huiswerk. Ons maak somme en lees stories, maar ons maak dit altyd pret. Later in die middag begin ek aandete voorberei. Die kinders help graag, alhoewel dit soms 'n bietjie gemors kan wees. Dit is baie lekker om almal saam in die kombuis besig te wees. Aande is ons tyd om te ontspan. Ons eet saam as gesin en daarna kyk ons 'n fliek, lees boek of speel 'n bordspeletjie. Dit is my gunsteling tyd van die dag, almal saam en gelukkig. Wanneer almal in die bed is, neem ek 'n oomblik vir myself. Ek lees 'n boek of skryf in my joernaal. Dit is my manier om die dag af te sluit en gereed te maak vir môre. Om 'n tuisteskepper te wees is nie net werk nie. Dit is 'n avontuur vol liefde, lag en soms 'n bietjie chaos. Maar dis juist daardie oomblikke wat die lewe so spesiaal maak. Goed gedoen. Well done. Jy het goed gedoen om so baie te luister en te oefen. You did well to listen and practice so much. Onthou asseblief om die like en aanteken knoppie te druk om nog sulke video's te kry. Please remember to press the like and subscribe button to get more videos like this. Sien jou volgende keer. See you next time.